gaan ons vir Oubod vra. Gaan jy dit self aansteek? Dan kan jy vir ons daai blou kersie aansteek. En dit beteken dat Jesus Christus is die bron van ons vreugde. Baie dankie, jy brand. Daar kom. Hulle lag nie vir jou nie, man. Dis lekker as mense lag, het gaan oor vreugde. Vandag moet ons vreugde in ons harte. Nou lag die mense, maar nie vir jou nie. Hulle lag maar net omdat die kersie doodgeblaas is. Nou hierdie keer as jy hom doodblaas, draai net om daai kant toe, nê? Daar's hy. Dis nou slim. Baie dankie. Dankie dat julle gekom het, hoor. Liewe kinders van die Here, genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werk van die Heilige Gees. Here ons God en ons hemelse Vader, baie dankie dat ons vanmorgen hier in die erediens kan saamkom. Dankie Here dat ons vanmorgen die versekering het dat U hier teenwoordig is. Dat U vir ons vanmorgen hier wag om U woord vir ons oop te maak, maar dat U ook vir ons wag dat ons vir U sal aanbid en vereer as ons koning. Ons Vader, ons kom vanmorgen met diepe ootmoed in ons harte. Ons wil vanmorgen kom bely, Here, ons is so afhankelijk van U. Kom bely vanmorgen ons sondigheid. Here, ons sondig met sondige gedagtes, woorde en dade. Here, ons kom bely vanmorgen dat ons dikwels wegdwaal van U af. En het ons dikwels buiten daardie gemeenskap van God wil inbeweeg. Maar Here, dankie vir U trou, dat U by ons bly, en dat U vanmorgen weer deur die woord vir ons wil kom, verseker daarvan, dat U altyd by ons is, en dat ons daaroor kan juig en bly wees. Here, ons wil vanmorgen kom bid vir ons land, ons wil bid vir die natuur, ons wil onsself net voor U kom verootmoedig, en ons kom pleit, Here, wees ons vanmorgen genadig, en waar ons sal hande vat in gebed, Here, met een groot skare mense wat saamkom op hierdie dag om te bid, wil ons bid, Here, dat U ook hierdie dag ryklik sal seën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. Maak nou vir ons die woord oop, en dat ons kan hoor wat die Gees van God vir ons wil sê. Ons bid het in die naam van Jesus, ons Verlosser. Amen. Nou, liewe broers en susters, in die 12 artikels het ons nou mos bely, een van die artikels van die apostoliese geloofsbelydenis, is ons glo in Jesus Christus, wat sit aan die regterhand van God, waar hy regeer, en van waar hy sal kom om te oordeel die levende en die dode. Nou, die laaste paar profete van die Ou Testament, ons noem die kleinere profete, hulle praat allemaal oor die groot dag van die Here, die groot dag, en ons het hierdie afgelope tyd en adventstyd ook daarop gewys, en die groot dag van die Here was nie in die eerste plek net toe God se seun mens geword het, Kersfees, maar die groot dag van die Here, waaroor die profete praat, is die groot dag, dit is God se dag, wanneer hy gaan kom om te oordeel. Dit is die groot dag, wat in die Ou Testament geprofeteer het, dis die groot dag ook van die Messias, en alhoewel hulle in die Ou Testament in aardse voorspoedbedeling verwag het, weet ons mos nou, dat die groot dag van die Here is wanneer Jesus Christus gaan weerkom. En nou, Sefanja profeteer van daar die groot dag, saam met die ander profete Haggai en Maleagi, waaruit ons verlede week ook gelees het. En die derde hoofstuk, die laaste gedeelte van die profesie van Sefanja, sluit af met so openbaring van Godse hart vir sy mense. Hoe dat Godse hart met liefde bloei vir sy kinders. En hoe dat God
verlangend uitsien, dat sy kinders sal terugkom na hom toe. Want God wil daar die verbintenis, daar die gemeenskap met sy kinders wil hy herstel. En daarom lees ons nou by Sefanja 3, vanaf vers 14. Want hou nou maar ook, terwyl dit vandag juist ook, een dag is waarop ons dink aan die vreugde, wat Jesus gebring het, gaan het hier oor die vreugde in Godse hart. God is bly oor sy kinders. Godse hart is vol vreugde oor elkeen wat terugkom na hom toe. En daarom lees ons by vers 14 in Sefanja 3. Sing Sion, juig Israel, wees met alles wat jy is vrolik en bly Jerusalem. Die Here het een einde gemaak aan jou straf. Hy het jou vijande laat pad gee. Die koning van Israel, die Here is by jou. Jy hoef geen ramp meer te vrees nie. Daardie dag sal daar vir Jerusalem gesê word, moenie bang wees nie, Sion. Moenie jou hande moedeloos laat hang nie. Die Here jou God is by jou. Hy die krygsman wat red. Hy is vol vreugde oor jou. Hy is stil tevrede in sy liefde. Hy jubel en juig oor jou. Hy maak die by mekaar wat treur, ver van die feestelikheid af, die wat uit jou uitkom en terwille van jou die smaad gedraai het. Ek gaan nou optree teen almal wat jou verdruk het. Ek gaan die kreupeles help, die verstrooides by mekaar maak en die vernedering wat hulle moes ondergaan, in eer verander, in roem oor die hele aarde. Wanneer die tyd daar is, laat ek julle kom, maak ek julle by mekaar, en gee ek aan julle roem en eer, onder al die volke op aarde. Dit is die tyd wanneer ek julle lot verander. Julle sal dit met julle eie oë sien, sê die Here. Ons lees vanmorgen tot sover. Mag die Here ook self dan hierdie gelese gedeelte vanmorgen aan elkeen van ons ryklik seën, as ons dit oordink. In Sefanja 3 vers 15 tot 17 vind ons die kerngedeelte van Jesaja, van Sefanja se profesie. As hy hier sê, die Here het 'n einde gemaak aan jou straf, en dan sê hy vers 17, die Here jou God is by jou, hy die krygsman wat red, hy is vol vreugde oor jou, hy is stil tevrede in sy liefde, hy jubel en juig oor jou. Die Here jou God is by jou, hy is stil tevrede met jou, hy is vol vreugde oor jou. My liewe broers en susters en kinders, en dit is vanmorgen die woord van die Here, uit Godse hart. En as ons vanmorgen so 'n paar oomblikke net terugdink, oor die jaar 2016, wat ons alles gedurende hierdie afgelope jaar beleef het, en nog steeds beleef. God het is nodig om uit te brei nie, maar ek dink daarom ons praat namens ons allemaal, as ons vanmorgen kan sê, ja, dit was 'n jaar vol groot uitdagings. En 2016 sluit ook af as 'n jaar met geweldige groot uitdagings. Op al die gebiede, politiek, ekonomie, in die natuur, en daar is nie een wat, kan ons sê, wat sekerlik gespaar is, op een of ander terrein, word ons allemaal geraak, direk of indirek deur dit wat gebeur. Niemand is uitgesluit nie. In sulke tye van waar groot uitdagings ons te beurt val en waar ons as mens letterlik nie vorentoe of agtertoe weet nie.
Dan is het tye, wanneer mense en ons allemaal op ons knieën voor God gaan, en dan is het tye wanneer ons verootmoedig voor God, dan is het tye wanneer jy jou eie afhanklikheid besef, jou eie broosheid, jou swakheid, jou sondigheid, dan is het tye, wanneer ons werkelijk besef, maar ek kan myself nie red nie. Dit is tye, wanneer God vir ons wag, om na hom toe te kom. En dit kan 'n tyd wees, as ons dit reg benut, kan hierdie soort tye, hierdie tye van chaos, tye van ellende, tye wanneer ons saam in die psalmes, in psalm 34 sê, ek is een van die ellendiges wat geroep het, maar die Here het die engel van hom gestuur om my rondom my te wees en my vas te hou. So kan hierdie tyd, een van die kostbaarste tye in my lewe wees. Dit kan 'n tyd wees waar ek opnuut een persoonlike ontmoeting met God drie-enig het. En dit is waarvoor God wag. En daarom gaan ons vanmôre na hom toe. Nie met 'n omhaal van woorde nie. Maar wil ons vanmôre kan ons sê, kaal voet by God uitkom en sê, Here, hier staan ons. Ons weet nie herwaarts of derwaarts, vorentoe of agtertoe. Vanmôre nog is daar 'n paar verskonings van kerkraadslede wat ook net 'n boodskapie stuur en sê, verskoon ons, want ons is besig om weer een of ander vuur hier aan die ooste kant van Hubertina te veg. En nou bid ons. En dan luister ons aan die woord, en as Sefanja die woord oopmaak, dan praat Sefanja oor die groot dag van die Here. En die groot dag van die Here kom, en ons allemaal leef in verwagting van daardie groot dag. En my liewe broers en susters, en daardie groot dag is die groot oordeelsdag van God wat kom. Dit is 'n dag wanneer God 'n einde gaan maak aan alles wat op aarde is. Dit is 'n dag wanneer alles in vuur sal opgaan. Dit is 'n dag wanneer die ou aarde sal vernietig word. Maar dit is 'n dag wanneer God dan sal regspreek, en wanneer goed en sleg nie meer vermeng sal wees nie. Dit is 'n dag wanneer ons nie meer in die stryd sal wees tussen die vlees en die gees nie. Tussen wat reg is en verkeerd is nie. Dit sal 'n dag wees waar die absolute skeiding kom en waar die hel en die hemel geskei sal wees. Daar die groot dag van die Here is op pad. En al hierdie dinge wat nou gebeur, al hierdie rampe en teespoede, is 'n vervulling van dit wat Jesus Christus geprofeteer het. In die profetiese rede aan die einde van die evangelies, het hy gesê, en wanneer julle hierdie dinge sien gebeur, weet dan dat die groot dag van God op pad is. As julle die rampe sien, as julle die natuurrampe sien, as julle die oorloë sien, as julle hierdie dinge sien gebeur, weet dan, in Openbaring waarby ons stil gestaan het gedurende hierdie jaar, wanneer julle hierdie perde sien uitgaan, die rooi perd van die oorlog en die dood, die vaal perd van mense gaan siek word en ellende oor die wêreld gaan tref, die swart perd, en dan ook as julle sien, in hierdie, wanneer hy vaalperd van die dood uit gaan, sê julle ook sien, dat kospryse so onbelaglik duur gaan word, en dat julle met 'n klomp geld min kos gaan koop, en as julle hierdie goed begin sien gebeur, is daar twee dinge wat gebeur. Aan die een kant is dit tekens van Godse oordeel, want die oordeel van die oordeelsdag is reeds besig om voltrek te word. God het reeds begin, en dan sê hy in Openbaring, en hierdie oordeel van God gaan net in intensiteit toeneem.
Dit gaan erger en erger en erger en erger raak, want dit is die tekens van Godse oordeel, wat die aarde tref, alles gaan vernietig raak. Die groot oordeel kom, maar hierdie dinge is tekens van Godse oordeel. Maar, vir die kerk om sê hy, vir sy volk om sê hy, weet dit, terwyl dit tekens van Godse oordeel is, wil ek vir my kinders kom sê, ek gaan julle vashou, wil ek vir my kinders kom sê, hoe lief het ek julle, wil ek vir my kinders sê, ek gaan julle bewaar, ek gaan julle deur hierdie tyd van oordeel dra, en daarom kom jy, Sefanja met sy boodskap, met 'n tweerlei boodskap, aan die een kant sê Sefanja, die groot dag van die Here kom, dit is die dag van oordeel, aan die ander kant sê hy vir sy volk, vir hulle wat hulle harte vir die Here gegee het, vir hulle wat met ootmoed terugkom, sê hy, wees verseker my kinders, die Here is by jou. Op 'n intense manier, beleef ons hierdie nabyheid van Christus in Kersfees, met daardie kindjie wat in Bethlehem gebore is, waarvan die engele, waaroor die engele gesing het, dat hy is die een wat kom hoop gee, hy is die een wat vrede kom bring, en sy vredesryk begin, in hierdie chaotiese bestel, is daar 'n nuwe vredesryk, en dit is die vredesryk van koning Jesus, en allemaal wat deel is van daardie vredesryk, wat die vrede van Jesus in hulle harte het, hulle sal ook vanmôre se kernboodskap, ook sy vreugde hê, terwyl die ellende die wêreld tref, sal God se kinders met hoop, met vrede, met vreugde en met liefde kan lewe. En dan, terwyl die oordeel tref, en dit is Sefanja se twee dele van sy preek, kan ons sê, aan die een kant sê Sefanja, kyk daar, die oordeel van God tref die wêreld, sê Sefanja ook, hierdie oordeel gaan ook aan die lyf gevoel word deur God se kinders. Maar op 'n ander manier. Vir die wêreld is dit 'n oordeel as 'n veroordeling oor hulle sonde. Maar vir God se kinders gaan dit 'n louteringsvuur wees. In die woorde van Petrus wat sê in 2 Petrus wees bly, verheug julle daarin, as julle 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur allerhande beproewings, want julle geloof is baie kosbaarder as goud, goud wat met vuur gelouter word, sodat die egtheid daarvan getoets kan word, terwyl die vlamme brand, terwyl die wêreld letterlik ook blaak van woede, gaan die kinders van die Here ook ly, maar dis nie 'n lyding om jou seer te maak nie, dis nie 'n lyding om jou te vernietig nie, die lyding is vir hulle wat nie glo nie, maar die lyding vir 'n kind van die Here is 'n positiewe lyding saam met Christus, dit is die lyding wat Christus kom deurmaak het, wat ek en jy ook moet deurmaak, as dit droog is daar buite, dan ly die natuur, die diere ly daaronder, die mense ly daaronder, gelowige en ongelowige ly saam, maar kind van die Here, weet dit, terwyl hierdie lyding, vir die ongelowige, 'n teken van oordeel is, is dit nie vir jou, 'n oordeel nie, dit is 'n loutering. 'N loutering van my geloof waar my geloof weer getoets word. 'N loutering waar my verhouding met die Here weer getoets word. Waar dit weer getoets word of ek werklik op God alleen kan bly vertrou. Dit is nie 'n stuk oordeel om sy kerk of sy volk te vernietig. Ja, vir die wêreld wat nie glo nie, ja. Maar vir ons is dit 'n loutering.
'n suiwering. Vir ons is dit 'n uitnodiging om terug te keer na God toe. Om weer in ons Vader se arms vasgedruk te word, om by hom te kom skuil, om sy hartklop te voel. Dit is wat God vir sy kinders wil gee. En daarom sê hy, hy is stil tevrede. Hoor daar, hy is stil tevrede in sy liefde oor jou. Maar dan moet ons by God uitkom. God se liefde is net by hom te vind. Dan moet ons onsself verootmoedig en terugkeer na God toe. Dan moet ons nie ons hulp op ander plekke gaan soek nie. Dan moet ons nie ons rug op God draai en in ongeloof wil aangaan nie. As ons terugkeer en as ons teruggaan na God toe, dan gaan ons in hierdie tye, gaan ons God se ontferming en sy liefde ervaar. Daarom, my liewe broers en susters, terwyl die hel blaak van woede, terwyl die oordeels aankondigings daar is, en almal lei, is God stil tevrede met sy kind. En dan wil hy ons moet terugkom. En daarom sê hy, die Here jou God is by jou. Hy die krygsman wat red, hy is vol vreugde oor jou. En so kom Kersfees vir ons weer eens sê, God is baie naby aan my. En op Pinksterdag is sy gees uitgestort. En dan, nou is God by my. Hy is by ons, kom ons keer terug na hom, kom ons gaan soek vanmôre in afhanklikheid ons hulp by God. Kom ons vertrou hom vir uitkoms daar buiten in die natuur. Maar saam met die uitkoms in die natuur, onthou saam met die uitkoms in die natuur, en die ekonomie, en die politiek, en ons land, en alles in my persoonlike dinge, in my persoonlike lewe, al die dinge waarmee ek kan gaan na God toe, bovenal, wil die Here my hart hê. Wil die Here hê dat ek sal terugkom. En dan sê hy, wanneer julle so terugkom, sluit hy hierdie hoofstuk af, gaan daar 'n wonderlike ding gebeur. Dan gaan die kinders van die Here herenig word. Dan gaan hulle herenig word. As my volk terugkeer, sê Sefanja, dan gaan ek julle help. Hy sê in vers 19, 20 verder, hy vers 18 sê hy, ek maak die by mekaar wat treur, ver van die feestelikheid af, die wat uit jou uitkom, en terwille van jou die smaad verdier. Ek maak hulle by mekaar. Moeilike tye, is tye wanneer God se volk by mekaar kom. Wanneer ons na God toe gaan, gaan ons ook by mekaar kom. En dit is 'n teken van die groot dag. Wanneer die Here ons gaan by mekaar maak in die nuwe Jerusalem. En nou kan ons die reeds sien, ja, die oordeel is besig om voltrek te word. Maar ons sien ook hoe dat kinders van die Here by mekaar kom. En daarin sien ons ook die nuwe Jerusalem, wat ons allemaal gaan binnegaan. En daarom gaan ons nou reeds op aarde sien, hoe hulle terugkom. In Sefanja se tyd het hulle gesien hoe dat hulle uit ballingskap terugkom Jerusalem toe. Maar ons weet die groot terugkoms, as jy terugkom van Pinksterdag, toe die Here sy kinders by mekaar bring, huisgesinne by mekaar kom, gemeentes by mekaar kom, en vandag is so 'n dag van verootmoediging. Vandag is nou die dag, wanneer die Hubertina gemeente by mekaar kom. Vandag is die dag, wanneer die Hubertina gemeente in ootmoed teruggaan na God toe. Vandag is die dag wanneer ons uit al vier windstreke van Hubertina by mekaar kom en ons voor God verootmoedig. As ons by God uitkom, gaan die gemeente weer by mekaar uitkom.
Dit staan hier. Want dit is waarvoor God wag. God wil help. Maar hy wil hê ons moet by hom uitkom. En hy wil hê ons moet by mekaar uitkom. Want dit is 'n teken van die nuwe Jerusalem. Dit is 'n teken van die groot dag. Terwyl haat en geweld mense uit mekaar uitjaag, kom God se kinders meer en meer by mekaar. Verenig Christene. Het Christene mekaar meer lief. Kom lidmate, kom gemeentes by mekaar na God toe. Aan die een kant die oordeel, aan die ander kant kom hulle rondom God en sy woord by mekaar en verenig hy hulle. God wag. Hy het gekom op Kersdag. Hy is hier. Maar nou wag hy vir jou en my. En hy wag vir Joubertina NG gemeente, saam met die ander Christene, om saam te kom. Dit is waarvoor God wag. Ons wag op uitkoms, en God wag op sy kerk. Kom ons gaan vanmôre na hom toe. En kom ons neem vanmôre vrymoedigheid in. Liewe broers en susters, kom ons praat met die Here. Of het nou een woord is of een sin die Here verstaan, daar is ruim tyd vanmôre waar ons dan nou ook gaan saam bid en dan met die Here in gebed sal praat. Kom ons gee nou geleentheid vir gebede. Amen. Wonderlik, is dit nie, net so met die Here te kan, in sy teenwoordigheid te kan wees, soos ook die afgelope paar minute. Dit maak ons mos bly. Dis vreugde. Dis vreugde. Nou, liewe kinders van die Here, as ons nou van hier af huis toe gaan, gaan ons heel moontlik in dieselfde omstandighede nou terug, tot die Here ook die uitkoms gee, met dit waar jy mee ook al worstel. Wees net dit, dit is nie omdat die Here vir jou kwaad is nie. Dit is nie omdat die Here vir jou wil seermaak nie. Dit is nie omdat die Here vir ons wil straf nie, want Jesus Christus het die straf gedra. Die Here is by jou. Die Here voel goed oor jou. Die Here het jou baie lief. Die Here ken jou. Hy ken die omstandighede. En jy sal nooit bo jou kragte beproef word nie. Die Here sal jou dra en jy sal heel ander kant uitkom. Die Here wil jou seën en so seën God drie enig jou nou. God die Vader sal jou altyd lief hê. God die Seun sal jou altyd genadig wees. En God die Heilige Gees sal jou altyd vertroos en jou in sy waarheid lei. Amen.